My gebed vir elkeen hierdie naweek is: Vader, eerstens baie baie dankie. Dankie dat U ons gespaar het deur hierdie week. Dankie dat U ons gelei het deur hierdie week. Dankie vir U hand wat oor ons is. Dankie dat U ons gedra het. Here, vir elke dag se seëninge, die voorsiening wat ons ontvang. Liewe Here, dat U goedheid en guns, liewe Here, oor ons lewens is. Liewe Vader, die feit dat U nooit te besig is of nooit te ver is vir U kinders nie, is rede genoeg om U te loof en te prys, en daarvoor sê ek vir U so dankie. Here, ek bid vir my kosbare boeta en sissa, mag hulle dag gevul wees met die teenwoordigheid van Jesus Christus. Vader, ek bid dat U hulle sal omring, liewe Here, met U sagtheid. Ek bid vir U liefde om oor hulle te val. Ek bid, liewe Here, dat U genade nie vir hulle sal opraak nie. Lei hulle, rig hulle en vul hulle, liewe Here, vir hierdie dag wat voorlê. Vir die by die werk bid ek vir 'n suksesvolle dag. Ek bid dat hulle alles sal kan doen wat hulle moet doen, liewe Here, en ek bid dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle insit. Liewe Here, vir die wat by die huis is, bid ek dat dit wat hulle hande aanraak, Vader, liewe Here, mag dit lei tot verheerliking van die naam van Jesus. Dit wat hulle sê, mag hulle U naam kan verheerlik. Ek bid, liewe Here, dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle insit. Mag hulle vreugde en vrede baat by dit wat hulle vind om te doen. Here, vir die wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, mag hulle uitgerus wees wanneer hulle hulle volgende skof weer aanpak, in Jesus naam. Vader, ek wil graag bid vir die naweek wat voorlê. Liewe Here, vir elke boeta en sissa wat die voorreg het om hierdie naweek te kan rus, mag hulle goeie rus inkry, mag hulle goed uitrus. Ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week en mag hulle, liewe Here, verfris word en herlaai. Liewe Here, en vir die wat werk, bid ek dat hulle gevul sal wees met versterking. Ek bid dat hulle wysheid en krag sal hê om hulle werk nog steeds te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Vir die wat in die aande kan gaan slaap, liewe Here, ek bid dat hulle goeie rus sal inkry in hierdie aande. Mag hulle slaap soet wees, sodat selfs hulle drome soet sal wees. Ek bid dat U hand van kalmte oor hulle sal heers. Ek bid dat U hulle sal toevou in U hand van rustigheid, sodat hulle gedagtes en harte rustigheid sal ervaar. Ek bid, liewe Here, dat daar niks sal wees wat my boeta en sissa se slaap steur nie, Here. Ek bid ook, Vader, vir die wat werk in die aande. Liewe Here, mag hulle gevul wees met krag en met wysheid om hulle werk te kan doen tot die beste van hulle vermoë. Ek bid dat hulle uitgerus sal wees, gevul sal wees met goeie moed, en my gebed is ook, Here, dat hulle versterk sal wees deur die aande. Vir Sondag se dienste, Here, bid ek dat U asseblief elke byeenkoms sal seën. Liewe Here, raak elke een aan wat betrokke is by die diens. Vader, die wat serve in die parkering, by die deure, in die auditorium, waar ook al, bid ek, Here, dat hulle weet, hulle werk en dit wat hulle insit gaan nie ongesiens verby nie. Dankie vir hulle bereidwilligheid om seker te maak elke diens loop goed af. Vir die predikers, Here, bid ek dat U hulle lippe sal vul, liewe Here, met 'n woord wat uit U hart uitkom, 'n woord uit die troonkamer. Laat hierdie woord op vrugbare grond val, harte aanraak en lewens verander. Vader, ek bid vir elke worship team. Liewe Here, ek bid dat die klanke wat van hulle monde en hulle lippe, wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, 'n sweet fragrance sal loslaat in die koninkryk. Asseblief, liewe Here, en so die gemeente inlei in die diens. Vader, ek bid dat U asseblief elke boeta en sissa sal beskerm deur hierdie dag en naweek. Ek bid dat U hulle sal veilig hou in die aande en sal U ook asseblief elke byeenkoms bewaar onder U hand. Elke byeenkoms Sondag. En dan, liewe Here, bid ek vir kerkaktiwiteite wat nog vanaand plaasvind. Selgroepe wat bymekaar kom. Here, ek bid dat alles sal goed afloop. Ek bid dat U die middelpunt sal wees van elke gesprek. Ek bid in Jesus naam, liewe Here, dat die woord oopgebreek sal word deur die Gees en dat elkeen met iets sal kan uitstap van vanaand en hulle eie maak. Dit is my gebed in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen.